Goedemorgen, broeders en zusters. Baie welkom bij ons eredienst vanmorgen. Ons is die Here dankbaar dat ons hier bij elkaar mag wees. Dat ons ook mag terugdenken aan die bijzondere gebeuren van hierdie dag. En dat ons die Here ook op hierdie dag mag verheerlik. Ons het een enkele afkondiging en dit is die offergaves. Ons het een offergave vanochtend en dit gaan vir die SDDS. Ons gaan vooraf sit en saam sing op Psalm 48. Die Here wat sit in troon oor die hele wereld. Dit is wat ons in Psalm 48 bely. Die Here is groot waar Sion's top. Met ander woorde, die top van die berg Sion, daar word die Here verheerlik, is waar die tempel gestaan het. Dit is daar waar God se teenwoordigheid onder sy volk in die Ou Testament duidelik geword het. Hom wentel uit die dieptes op, so met ander woorde waar die berg, die Sion's berg homself wentel uit die dieptes op daardie top, daar word God verheerlik. Hy is lofwaardig waar verhewe die berg en stad in songlans bewe. Jerusalem, Sion's berg wat in die son lig so helder skyn, is eintlik maar 'n beeldspraak van Jerusalem se verheerliking. En Sion teen die noorde blink bo die lof van woorde. Daar waar in vlekkelose wit die koning van die wêreld sit en hy wat teen die vyand waak, het hom as rotsburg bekend gemaak. Daar sit die koning teen troon, soek op 'n psalm wat getuig van Christus se koningskap. Psalm 48 sing ons sit en saam die eerste vers. Nadat ons as gemeente in eenheid saam verklaar het en God ons antwoord met sy seën, mag ons saam sing uit Psalm 98 uit vers 1, 2 en 4. Hy het gedink aan sy genade en sy trou aan Israel nooit gekrenk. Dit sla aan die wêreld einde skade, nou onze God sy heil ons skenk. Toe Christus aan die kruis gehang het, was die toppunt van God wat aan sy genade gedink het, aan Israel, aan sy kerk gedink het, en dit is vir die hele wêreld. So lief het God hierdie wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun geskenk het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal kry. Juig, en dit is wat ons doen, dit is ons reaksie, broer en sister, juig voor die Here met blye galme, met een groot stem, oor ganse aarde, juig van vreug, meld vrolik en verhewe psalme. Dit is Godse heil, Godse verlossing, wat ons verheug. Dit is een blye dag, Christus' verlossing aan die kruis, maak ons bly, dit verheug ons. Psalm 98 vers 1, 2 en 4, na die woord en die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefde kerk van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Oh.
Ons belijdenis, broer en sister, wordt vanochtend vol wanneer ons mag terugdenken aan die bijzondere werk van Christus aan die kruis. Dan wordt bijzonder vanochtend die lijdensgedachte van Christus voor ons duidelijk. En als we het opnieuw weer daarop besef, ons beleid het, want Christus' offergave aan die kruis, sy lijden, is die hoeksteen van die verlossing wat hij voor ons bewerkt heeft. Broer en sister, bely vanochtend opnieuw weer saam. Saam met ons broers en sisters, dier alle eeuwe heen. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene christelijke kerk. Die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam, en ek glo aan die eeuwige lewe. Amen. Ons gaan luister na die wet van die Here, daarna gaan ons saam sing uit skrifbereiding 5-2, wie self in toepassing, of in die swart psalmboeke, die ou numering skrifbereiding 7. Dit is die profesie van uit Jesaja 53, rakende die leiding van Christus. Ons sing verse 3 en verse 8, wat so besonder al in die Oud Testament beskryf het, wat op hierdie dag moes gebeur het. Het eers sy offerbloed gevloei, dan sal vir hom een nakroos bloei, en eeuw omvattend bring sy hand Gods werk voorspoediglik tot stand. Eers vloei sy offerbloed, en dan kom daar van my nakroos, hier sing ons van die kerk wat ontstaan vanuit die werk van Christus. En dan die eeuwomvattend bring sy hand Gods werk voorspoediglik tot stand. In Efesiërs 1 lees ons dat God nog voor die grondlegging van die wereld besluit het om ons uit te kies, besluit het om sy kerk tot stand te bring. En ons sing van hierdie uitverkiesing, hier sal in skrifbreiming 5-2, Hy sal vir al sy sielsverdriet sy werk aanskou en volgeniet en deur suiwer kennislig regverdig maak en vryheid stig. Skrifbreiming 5-2 of skrifbreiming 7 verse 3 en 8 nadat ons naar die wet van die Here geluister het. En so volbring ons Here Jesus Christus die wet toe hy aan die kruis op Golgotha gehang het en die dood oorwin het. Volbring beteken nie vervang nie, Christus in die skadu van die kruis sien ons die bedoeling van die wet. Toe het God al hierdie woorde gespreek, Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land, uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een gesnede beeld maak nie, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie, en jy mag hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is een besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp, maar trouwe liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my lief het, en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag, deur het heilig te hou. Ses dan moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. En dan mag jy geen werk doen nie, nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie, want in ses dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak, en alles wat daarin is, en op die sewende dag te gerus. Daarom het die Here jou God jou beveel, om die Sabbatdag, daarom het die Here die Sabbatdag geseën, en het hy dit geheilig. Behandel jou vader,
en jou moeder met eerbied, zodat je lang kan leven op die grond waar die Heere jou God voor jou gaan gee. Je mag niet moord pleeg nie, jy mag niet egbreek pleeg nie, en jy mag niet steel nie. Jy mag niet vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag niet jou naaste se huis begeer nie. Jy mag niet jou naaste se vrou begeer nie. Ook niet sy slawe en slavinne, sy beeste en sy donkies nie. Enig iets wat aan jou naaste behoort nie. Ons almachtige God en hemelse Vader, dit is so besonders om op hierdie dag van die week tot stilstand te mag kom en zodat ons kan eredienst hou. Eredienst wat gerig is tot die eer met die doel om die werk, specifiek die werk van die Seun te verkondig. Eredienst wat ons weer vul met vreugde, met blydskap, wanneer ons mag hoor die werk wat voor ons gedoen is, deur die Seun was genoeg. Daar is niks meer nodig nie. Ons hoef niks self te doen nie. Daar is niks wat ons kan self doen nie. Maar op hierdie dag, in die tyd van die Pasga, het sy offerbloed gevloei. Is sy liggaam gebreek. Sy bloed gestort tot 'n volkome versoening van al ons sondes. So hang die skadu van ons donker skuldverlede ook nog op die geskiedenis van hierdie dag. Dis weens elkeen van ons, Here. Dit is weens ons optrede, weens ons sondige natuur, wat ons hom aan die kruis vasgenaal het. Ons het hom daar geplaas, Here. So skitter u liefde, dat hy die lyde op hom geneem het, ter wille van ons, sodat ons vanoggend hier mag staan en sing van die goedheid en van die genade, dat ons daar kan getuig in ons sange en ons liedere, dat ons het mag bely. Die enigste rede hoekom ons mag bid, is omdat die Seun aan die kruis gehang het. Dit is die rede hoekom ons die kerk is. En ons bid, Here, dat die evangelie
van ons Here Jesus Christus in hierdie wêreld in sal versprei soos 'n veldbrand. Dat hierdie blye nuus, hierdie goeie nuus vir al die uitverkore kinders die rots sal wees van ons gemoed. Tussendeur deur alles wat ons in hierdie lewe ervaar, tussendeur die ekonomiese probleme wat ons land in die gesig staar, die sosiale probleme, die uitdagings by die werk, tussendeur die uitdagings by die huis en die huwelik, tussendeur dit alles, mag ons eredienste hou, en mag ons hierdie besondere daad van Christus herdenk. Gee Here dat ons nie moedeloos sal word nie, maar dat ons nou bly sal word. U seën ons weer eens met hierdie gedagte, met hierdie herinnering. En dat ons die krag wat ons verkry in die verkondiging van die woord ook ons lewe sal inrig om die kerk te wees. Nie net hier waar ons op 'n Sondag bymekaar kom nie, maar by die huis. Laat ons daar kan getuig, ons is die kerk, by die werk, by die skool, by die universiteit, tussen die vriende, waar ons ook nou met sommige van ons met vakansie is. En dat ons altyd hier mag bly wees. Dit maak nie saak hoe ons omstandighede druk nie. Daar is niks wat ons kan skei van die liefde, wat so mildelik en oorvloedig uitgestort is, deur die werk van die Seun Jesus Christus. Lei ons nou in die verkondiging van die woord, waar ons opnuut weer mag stilstaan, by dit wat by die kruis gebeur het, wat die Seun aan die kruis gesê het, die woord wat hy verkondig het, die evangelie wat hy openbaar het. Versterk ons geloof daardeur. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Kom ons sing Psalm 22. Ons sing verse 1 en verse 2. Die profesie raak in die kruiswoorde van Christus. Kry ons in Psalm 22, Christus haal hierdie woorde so direk aan die kruis aan. My God, waarom verlaat U my, terwyl ek alleen die sware stryd moet stry, alleen moet kerm wanneer ek my lyde ly? Op al my vrae kan ek van U deur al my lewensdae geen antwoord kry. Deur donker lydensnagte bly ek nie stil, maar daar is geen heil te wagte, geen antwoord vir my. Christus se helse verlatenheid wat hy in die kruis ervaar het, toch sprei U Here U reddingsglans ten toon, waar U die heilige by U volk wil woon, op die vleuels van die lofsang troon. Psalm 22 verse 1 en 2 as voorbereiding tot die woorddiens. Thank you.
gaan verskeie gedeeltes, drie gedeeltes saam lees uit die Heilige Evangelies uit. Eerstens lees ons uit Matteus 27 vers 45 tot 50. Daarna uit Lukas 23 vers 33 tot 56 en dan Johannes 19 vers 30. Ons gaan op al die focus, op al die tekstverse gaan ons focus. Matteus 27 vanaf vers 45. Vanaf die 6e uur tot die 9e uur het daar duisternis oor die hele aarde toegesak. Teen ongeveer die 9e uur het Jesus met 'n harde stem uitgeroep: Eli, Eli, lama sabachthani. Dit beteken: my God, waarom het U my verlaat? Toe sommige van die wat daar staan dit hoor, het hulle gesê, hy roep na Elia. Dadelijk het een van hulle nader gehardloop, een spons geneem, dit in suurwyn gekweek, op een riet gesit en vir hom gegee om te drink. Maar die ander het gesê, wacht, laat ons sien of Elia hom kom red. Toe het Jesus weer met 'n harde stem uitgeroep en sy asem uitgeblaas. En kyk, die voorhangsel in die heiligdom is van bo tot onder in twee geskeer. Die aarde is geskud en die rotse is oopgebreek. Tot sover spesifiek die kruiswoorde van Christus, my God, waarom het U my verlaat? Dan blaas aan na Lukas toe. Lukas 23, verse 33 tot 56. Toe hulle by die plek kom wat Kobbeenplek genoem word, het hulle hom daar gekruisig. So ook die misdadigers, een aan sy regterhand en een aan sy linkerhand. Toe sê Jesus, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het sy boeklere verdeel, deur daaroor te loot. Die volk het gestaan en toekyk. Die volksleiers het aangehou om smalend te sê, ander het hy gered, laat hom self red as hy die Christus van God die uitverkore is. Ook die soldate het met hom gespot, die spot gedryf, terwyl hulle nader staan en vir hom suur wyn aanbied met die woorde, as jy die koning van die Jode is, red jouself. Bokant hom was daar ook 'n opskrif, hy is die koning van die Jode. Een van die misdadigers wat daar gehang het, het onaanhoudend gelaster en gesê, jy is mos die Christus of hoe, red jouself en ons. Die andere een het hom egter bestraf en gesê, het jy nie ontzag vir God nie? Jy ondergaan per slot van salke dieselfde straf. In ons geval is het regverdig, ons word tereg gestraf vir wat ons gedoen het, maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Hy sê toe, Jesus, dink aan my wanneer jy in die koninkryk kom. Jesus het hom geantwoord, Amen, ek sê vir jou vandag, sal jy saam met my in die paradys wees. Dit was ongeveer die 6e uur en duisternis het oor die hele aarde toegesak tot die 9e uur. Die son is verduister en die voorhangsel in die heiligdom is in twee geskeer. Met 'n harde stem het Jesus uitgeroep, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Nadat hy dit gesê het, het hy die asem uitgeblaas. Die centurio het gesien wat gebeur het en God geloof en gesê, waarlik, hierdie man was onskuldig. Die hele skare wat vir hierdie skouspel by mekaar gekom het en gesien het wat gebeur het teruggegaan terwyl hulle op hulle bors slaan, is 'n teken van respek. Al sy kennisse en ook die vroue wat hom van Galilea afgevolg het, het op afstand bly staan en hierdie dinge gesien. En kyk, daar was ook 'n man met die naam Josef, 'n lid van die raad, 'n goeie en regverdige man. Hy het nie met hulle besluit en optrede saamgestem nie. Hy was afkomstig van die Joodse dorp Arimatea en het uitgesien na die koninkryk van God. Hy het na Pilatus gegaan en Jesus se liggaam gevra. Nadat hy die liggaam afgehaal het, het hy dit in linnedoeke toegedraai en hom neergelê in 'n rotsgraf waaraan daar nog nooit iemand neergelê is nie. Dit was die voorbereidingsdag en die Sabbat het al begin aanbreek. Die vrou wat saam met hom uit Galilea gekom het, het hom gevolg en die graf gesien en ook hoe sy liggaam neergelê is. Daarna het hulle teruggekeer huis toe en geurende speserye en reukolies gaan voorberei. Op die Sabbat het hulle gerus, soos die gebod voorskryf. Daarna Johannes 19 vers 30.
Kom ons lees vanaf vers 28. Hierna het Jezus, omdat hij geweet het dat alles reeds volbring is, en zodat die skrif vervul sou word, gesê, ek is dors. Daar het een kruik vol sierwijn gestaan, hulle sit toe een spons vol sierwijn op een marjoleintak, en bring dit na sy mond. Toe sê Jezus, toe Jezus die sierwijn geneem het, sê hy, dit is volbring, en hy het sy kop voor oorgebuig, en sy gees oorgegee. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, vanaf Christus' geboorte was sy lyding en sy vernedering al duidelik gewees. Die volle rede waarom Christus aarde toe moes gekom het, skitter al deur met sy geboorte, ook met sy hele lewe deur op aarde. Dit was duidelik. Hy het gekom om sy kerk te versamel deur sy werk aan die kruis, Johannes 17. Met die geboorte van Christus, en die Satan weet waarvoor Christus gekom het, lood sy al reeds 'n volskaalse oorlog. Ons ken hierdie geskiedenis, eers probeer Herodes Christus doodmaak met die voorwendsels dat hy die nuwe koning wil ontmoet. Die Here fnuik egter die bloeddorstige planne van die Satan. Daarna so lees ons in Matteus versoek die Satan hom in die woestyn 'n geestelike en intellektuele versoeking. Indien Christus soos Adam en Eva sou val vir hierdie versoeking, die vir die slinkse verleiding van die Satan, dan sou alles verlore gewees het. Die Satan sou oorwin. En as Christus sou val, was daar geen verlossing van my en jou meer oor gewees nie. Weereens bly in Matteus 4 Christus staan, vast staan in sy godheid. Dit word al duidelik vir ons reeds in hierdie geskiedenis, dat niks Christus van stryd kon bring om sy roeping hier op aarde, sy doel hier op aarde uit te voer nie. En dit is die finale betaling van ons sondes en die oorwinning oor die dood. Vandag, vanoggend, staan ons stil by die paar oomblikke voordat Christus gesterf het. En natuurlik die oomblik ook toe hy gesterf het aan die kruis. In die skrif is het maar 'n paar verse, 'n paar woorde wat Christus met sy laaste asem gesê het. Maar op hierdie donker tydstip sien ons alreeds die lig van oorwinning deurbreek. Ons kan nou maar dink hoe die disippels, hoe die vroue gevoel het wat hom gevolg het. Hier hang hierdie man aan wie hulle hele lewe toegewy het, aan 'n kruis, hy's weg. Hulle verstaan nog nie, hulle sien nog nie die volheid van Christus se kruisiging nie. Ons mag nou terugkyk en dit alreeds op hierdie tydstip sien. Want in hierdie paar woorde wat Christus voor sy dood gesê het, lê die vervulling van die werk waarvoor hy aarde toe gekom het. Christus is besig met prediking aan die kruis, woordverkondiging. En deur hierdie woordverkondiging word sy kerk hierdie eeue heen vertroos. Ons wat vandag hier sit, word vertroos deur hierdie woorde wat Christus aan die kruis uitgespreek het. Geliefdes, ek verkondig aan julle die openbaring van Christus se woordverkondiging aan die kruis. Christus openbaar 3 sake deur sy woordverkondiging. Hy openbaar goddelike verlatenheid. Hy openbaar goddelike voldoening. Hy openbaar goddelike oorwinning. Nou, ons het vanoggend die verskillende weergawes gelees van Christus se kruisiging. Elke evangelie skrywer vertel vir ons die kruisiging van Christus, die geskiedenis daarvan, vanuit 'n ander hoekpunt uit, vermeld verskillende soorte gebeure, praat van verskillende soorte woorde, frases wat Christus aan die kruis gesê het. Sekere van die skrywers het inligting by, ander laat weer sekere inligting weg.
Ons het hier nie te maken met verskillende weergawes van Christus' kruisiging wat mekaar weerspreek nie. Al vier evangelies, en besonder die drie evangelies waaruit ons vanochtend gelees het, vul mekaar aan. Dit bou mekaar op. Dit is nie weersprekend nie, dit is aanvullend. Ons sien hier hoe die Gees werk om aan ons die klimax van hierdie wêreldgeskiedenis te openbaar. Ons moet onthou, broer en suster, op hierdie oomblik toe Christus aan die kruis hang, is die wêreldgeskiedenis drasties verander. Vernuwe. Dit is so besonders. Matteus, Lukas, Johannes fokus elkeen op 'n spesifieke uitspraak van Christus aan die kruis. Daarom sien ons in Matteus die eerste belangrike saak. Matteus fokus op die ontzaglike lyding van Christus. En het word in die uitsprake van Christus beklemtoon. En hier kry ons dalk 'n gedeelte van ons, van die woord, wat ons laat koppe krap. Ons het vanoggend ook weer bely, dis 'n gedeelte van ons belydenis wat ons laat koppe krap en uit neergedaal het na die hel. Was Christus werklik in die hel nadat hy gesterf het? Op die oog af lyk dit of ons belydenis en ook wanneer ons in die katekismus gaan kyk wat die verklaring van hierdie belydenis is, nie werklik die vraag beantwoord nie. In nuwe bewoording van die 12 artikel staan daar hy die helse pyn en lyding ondergaan. Die vraag is eerstens, wat is hel, broer en suster? Aansien dit wat ons vanoggend bely het, dit wat ons belydenis sê, ons gewoon moet terugvat na die skrif toe. En ons kry juist hierdie antwoord in Matteus. Twee gedeeltes in Matteus 27 openbaar vir ons die hel waardeur Christus moes gaan aan die kruis, die goddelike verlatenheid. Ons lees van 3 ure duisternis wat oor die aarde gekom het, ons lees in Lukas ook. Maar spesifiek Matteus fokus op die uitspraak van Christus. Hierdie 3 ure duisternis beklemtoon die totale aanslag wat die Satan op Christus geloods het toe hy daar aan die kruis gehang het. Al sy magte, al sy trawante, alles wat die Satan aan hom het, slaan hy mee toe op Christus. Dit is die finale geleentheid vir die Satan om Christus in sy verlossingswerk te keer en die hele wêreld, die hele mensdom saam af te sleep in die doderyk. En hy weet, as Christus hier sou slaag, dan sou hy wat Satan is verpletter word. Die kry ons te doen met die eerste gedagte dat Christus neergedaal het na die hel. Nou wat ons onthou, broer en suster, Christus se lyding begin al reeds die dag van sy geboorte. Toe hy as God neergedaal het, homself verneder het deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem, soos Paulus het ook beskryf in Filippense. Hierdie hel, hierdie lyding van hom, kom tot 'n klimaks aan die kruis. Die uitspraak van Christus in Matteus 27 trek vir ons die lyne nou mooi saam. My God, waarom het U my verlaat? Hel, broer en suster, is hierdie goddelike verlatenheid wat Christus nou ervaar. Ons moet nie dink dat Christus afstand gedoen het van sy goddelikheid nie. Dit is eintlik 'n baie interessante dinamika wat ons hier sien. Christus is as God gebore, hy is Immanuel, God met ons. Hy het as God aan die kruis gaan hang en hy het as God goddelike verlatenheid beleef. Tydens hierdie 3 ure draai God sy liefdevolle aangesig weg en hier is die betekenis, instort hy sy ewige toorn, sy verskriklike kwaad, sy woede oor Christus weens ons sonde uit. Christus ervaar die toorn van God in sy godheid. En dit is in werklikheid baie belangrik om dit te besef, broer en suster. Indien Christus nie God was nie, sou hy nooit hierdie goddelike verlatenheid kon dra nie. Geen gewone mens kan hel verduur om van God verlate te wees nie.
Geen gewone mens zou in ons mensheid die totale aanslag van die Satan kon weerstaan en boop het nog die eeuwige toren, die eeuwige woede van God kon dragen. En dit is wat hel maar eindelijk is. Godse toren. Christus in sy Godheid. En dit is ook het belangrijk was dat hy moest als God aan die kruis ook gaan hang. Alleen kon dit verduur. Nou broer en sister, dit wat Christus in 3 ure moest dra, is wat ek en jy in die leeftijd moest verduur. Een eeuwigheidse toren in 3 ure. Dit is nie dat het gauw voorbij gegaan het nie. Dit gaan oor die concentratie van daar die toren. In een baie geconcentreerde vorm kan ons uiteindelijk voor onszelf so voorstel, natuurlijk gebrekkig, een eeuwigheidse toren in 3 ure. Een onmenselijke taak. Denk net bij jezelf om voor God, van God verlaten te wees, om die volle aanslag van die Satan te ervaren. Wat een verschrikkelijke ervaring moest het nie gewees het nie. Goddelijke, helse verlatenheid. Totale afwezigheid van Godse liefde. Genadiglik hoef ons het nie te begryp nie. Genadiglik hoef ons het nie te verstaan nie. In Christusse mensheid moes hy die finale scheiding breek wat daar tussen God en mens gestaan het. As mens word hy geoffer. Christus is bezig om die verbond van die Here te vervul, zodat God zijn verhouding met zijn kerk, met ons, volmaak kan wees. So vervul Christus die woorden van Psalm 22, wat de profetie was oor zijn leiding. My God, waarom het u mij verlaat, ver van mijn hulp, van die woorden van mijn gebrul? Die hel wat Christus, die goddelijke verlatenheid wat Christus aan die kruis ervaar het, verzeker ons en vertroos ons, broer en sister, dat ons, ek en jy, nooit weer door God verlaat sal word nie. Die ewige straf van God oor ons sonde word door Christus gedra op hierdie tydstip. Daarom straf God ons nie meer nie. Wanneer ons in swaar deur swaar tye gaan, wanneer ons beproef word in baie facette van ons leven, elkeen van ons kan maar hier sit en dink wat beproevinge ons tans deur gaan, wat hartseer ons het. Wanneer ons dan beweer dat God ons straf, dan sê ons dat Christus in werkelijkheid nie sy volle werk aan die kruis gedoen het nie. God straf op een manier. Dis die ewige dood waar sy toren dag en nacht teenwoordig is. Dis hoe God straf. En Christus het dit reeds vir ons gedra. Ons word nog beproef. Ons gaan deur swaar tye, maar dis die straf nie, broer en sister. Ja, ons dra nog die vlek van die sonde. Ons sien het in ons optrede elke dag hoe ons sondig is. Maar ons dra nie meer die vloek van die sonde nie. En daarom kan ons dankbaar wees en moet ons dankbaar wees oor die helse goddelike verlatenheid wat Christus aan die kruis moes verduur. Christus getuig self, hy het die goddelike verlatenheid ervaar. Maar hy vertroos sy kerk met die belydenis van goddelike teenwoordigheid. En hierdie gedagte bring ons dan juist by die tweede punt van die prediking, Christus se woord, verkondiging, openbaar, goddelike voldoening. Die Johannes Evangelie bring vir ons die tweede perspektief op die finale stap in die offerwerk van Christus. Johannes gee vir ons die rest van die inligting wat gebeur nadat Christus die helse, die goddelike verlatenheid aan die kruis ervaar het, na hierdie 3 ure se duisternis. 2 van Christus se kruiswoorde staan vir ons in hierdie gedeelte baie mooi uit. En die eerste daarvan is, ek het dors. Hier is woorde met diep, diep gelaide inhoud. Dis die woorde wat die helse pijn en leiding wat Christus nou net moes verduur aan ons uitbring. Eers nadat hy deur God verlaat is, nadat hy die helse pijn en leiding ondergaan het, sê hy, ek is dors. Dis woorde wat gelaai is met lichamelike en fysische nood.
kan maar net bij jezelf denken, als je baie hard gewerkt hebt op een baie warm dag, hoe verlang je naar die lafenis van een glas koude water? Christus moest eerst met zijn volle bewustzijn werkelijk die vloek van God dragen, voordat hij hemzelf kon verfris. Die woorden van Christus, ek het dors, is die eerste openbaring dat alles nou voorbij is, dat die lijden gedra is, soos wat ons van gesing het in Jesaja 53. Die hysoptakkie, waarin die spons was, dra ook verder betekenis van die vervulling. Die oude vertaling praat van die hysoptakkie. Dit herinner aan Exodus 12 vers 22, neem een bosje hysop, doop dit in een bak met bloed en smeer het aan die boekant en aan die sykante van die deerkusijn. Dit was die bloed van die paaslam waar die volk van God gereed het. Dit was die profetie van die bloed van Jezus Christus waar die volk van ons sondes met kon verlos het. Dit is waar die geschiedenis in Egypte reeds geroep het naar die leiding van Christus. Hierdie hysoptakkie verwijst dus daarna dat Christus die ware lam van paasfeest is, dat sy bloed gevloei het vir ons redding. Maar het herinner ook dat die offers van die Oud Testament nou klaar is. Die offers van die Oud Testament was onvolmaak om te red, dit moes herhaal word, lees ons in Hebreërs 9. En dit is hoekom Christus dan tweedens uitroep, dit is volbring, alles van die Oud Testament, al die offers, alles wat God vereis het vir ons verlossing, is volbring, broer en sister. God vereis dat haar betaal word. Christus betaal, Christus alleen betaal. Godse geregtigheid word nagekom en dit beteken, sy volle wil is nagekom vir ons om verlos te word. Sy volle vereiste vir verlossing het Christus volbring aan die kruis. Die eis is nagekom. Die skuld is betaal. Ons lees het vroeger in Johannes 5 vers 30, uit my eiheid, sê Christus, kan ek niks doen nie. Ek oordeel soos ek dit van die Vader hoor, en my oordeel is regverdig, omdat dit nie my wil is wat ek nastrewe nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Ons lees in beide Matteus en Lukas, dat die voorhangsel middeldeur geskeer het, die allerheiligste waar die verbondsark van die Here gestaan het, wat Godse teenwoordigheid afgeskort het van die gewone mens af. Ons mag nou nie teenwoordigheid van die Vader lewe, niks skei ons meer van die liefde van God nie, ons gaan op hierdie gedagte DV Sondag verder ook fokus, die nieuwe kleed wat die Vader vir ons aantrek, deur die bloed van Christus wat ons waardig maak, dat ons tot hom mag nader. Want Christus het die betaling gemaak, sodat die Vader nou met ons in een verhouding kan staan, en ons ook in een verhouding met die Vader kan staan. Dit is suiwer verbond, verbond waarop ons die afgelope tyd baie gefokus het. Christus het die volle eis van God nagekom deur eenmalig vir die sondes te betaal. En nie dit nie, die sondige ou mens wat nog so saam met ons geleef het, is saam met Christus aan die kruis vasgenaal, saam met Christus gesterf, ek en jy. Die betekenis van Christus se woorde lê ten diepste daarin dat ons nou as kinders van God gereken word. Gereed, broer en sister, om in sy dienst te staan. Ons lewe aan hom as 'n dankoffer te wy. Besonders. Moenie dat iemand vir jou sê, jy moet nog iets doen om verlos te word nie. Wanneer iemand dit sê, breek hulle die offerwerk van Christus aan die kruis af. Ons hoef niks te doen nie. Christus het alles gedoen, sodat ek en jy verlos kan word. Deur genade alleen skenk Christus aan ons hierdie verlossing, hierdie voldoening. Geen helse verlatenheid nie, geen goddelike verlatenheid vir my en jou nie, maar goddelike vervulling. Finale vervulling van Godse genadeverbond met ons.
In die finale vervulling van Godse gerechtigheid bevestig verder Christus zijn laatste woordverkondiging aan die kruis, goddelijke oorwinning. Die groot vraag wat ons echter al so rukkie terug in die prediking gevra het, bly nog steeds staan, waar was Christus geweest toen hij gesterf het? Was hij hel toe? Die antwoord op hierdie vraag geeft ons baie vertroosting. Lukas spits homself toe op hierdie heel laaste oomblik van Christus aan die kruis. Vader, in die hande gee ek my gees oor. Die verklaring hiervan is eenvoudig. Na Christus' dood was hy vir die tyd waarin sy lichaam in die graf was ook by die Vader. Na God verlatenheid ervaar Christus nou weer die genade van goddelike teenwoordigheid. Die dood het geen meer houvast op Christus nie, besit Christus nie. Die laaste uitspraak van Christus aan die kruis is nie een noodkreet nie. Het is besonders as ons so daarna kyk. Het is een oorwinningskreet, wat bevestig die dood is oorwin. Ons maak hierdie belydenis, ons maak hierdie oorwinningskreet van Christus vir ons persoonlik, ons belydenis wanneer ons sê Christus het neergedaal naar die hel. Hy het al die lyding alreeds ervaar, sodat die dag wanneer ons sterf, is daar nie nog sondes oor vir ons om te betaal nie. Die dag wanneer ek en jy sterf, broer en sister, is nie een dag om van te vrees nie. Het is ons deurgang naar die ewige lewe toe. Die dag wanneer ons Vader ook ons siel ontvang vir die ewige lewe. Dis wat gebeur wanneer ons sterf, ek en jy. Geen siele slaap, geen siele wandeling hier op aarde in afwachting tot die wederkomst van Christus, soos wat sekere mense leer nie. Dis nonsens. Maar onmiddellik, nadat ons sterf, word ons opgeneem in die heerlijkheid van ons hemelse Vader. Christus' gesprek met die rower langs hom bevestig dit. Vandaag sal jy saam met my in die paradijs wees. Nie môre nie. Nie volgende jaar nie, nie met my wederkoms nie, maar vandag. Christus sê vir die rower, jy gaan sterf, jy gaan doodgaan vandag, maar jy gaan saam met my wees. Jy gaan wees waar ek is. Die werk van wat Christus aan die kruis gedoen het, broer en sister, gaan nie eendag een realiteit word nie. Dit is 'n onmiddellike realiteit vir die rower. Christus het reeds mag ontvang om hierdie rower vry te spreek en om in te bring in die koninkryk van God in. Die veroordeelde rower word 'n vrygespreekte gelowige deur die werk van Christus alleen. Is dit nie besonders nie? Hierdie vryspraak kom elke gelowige kind van die Vader toe. En wanneer ons sê dit kom ons toe, beteken dit nie ons verdien dit of ons eien dit selfsugtig toe nie. Deur die genade van Christus word aan ons geskenk en daarom kom het ons toe. Dit gee vir ons vandag rustigheid, wanneer ons dalk self sit met terminale siekte, wanneer ons dalk self sit en die doodsbed tegemoet gaan, of wanneer een geliefde van ons in so 'n situasie is. Ons veroordeelde sondaar word vry gespreekte gelowiges deur die voldoening en oorwinning van Christus aan die kruis. Ons gelowige broers en susters wat ons vooruit gegaan het, deel reeds in hierdie heerlikheid van die Here. Deel reeds in die volle oorwinning van Christus. Ons gaan ook in hierdie heerlikheid deel. Ons sal saam met Christus in die paradijs wees, tot in ewigheid toe. Ons sluit af. My God, waarom het U my verlaat? Dit is volbring. Vader, in U hande gee ek my gees oor. Woordverkondiging van Christus aan die kruis. Klein frases met diepe inhoud. Drie uitsprake wat die koms en werk van Christus vir ons hier op aarde saamvat, maar ook persoonlik maak. Tydens Christus geboorte daal hy neer vanuit die hemel om helse pyn en lyding en goddelike verlatenheid te ervaar, sodat God ons nooit weer sal verlaat nie.
Christus volbring die volle wil van zijn Vader en vervul so sy aardse bediening. Ons sondige begeertes definieer ons nie meer nie. Die werk van die Gees, deur Christus, dit is ons identiteit. Vandaag al reeds ervaar ons die heerlijkheid van Christus' leiding aan die kruis. Eendag gaan ons het in volle ervaar. Want dit is waarlijk op hierdie dag volbring. Amen. Kom ons antwoord hier saam te sing uit Psalm 116 uit verse 1, 2 en 4. God het ek lief, want die getrouwe Heer hoor na my stem uit vrye welbeha. Ek roep om aan in al my levensdae en hy skenk my hulp, hy red my keer op keer. Eenvoudig is, wil God steeds schade slaan. Ek was uitgeteerd, maar hy is vol ontferming. Soek dan my siel, jou rus en sy beskerming, hy het jou verlos en aan jou welgedaanheid aan ons goed gedoen. Psalm 116 vers 1, 2 en 4. Onze Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelikse brood, vergeef ons ons skulde, net soos ons ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u kom toe die lof en die eer en die heerlijkheid, tot in ewigheid. Amen. Die sondelose lam vir sondeskuld geslag is waardig om te ontvang die rijkdom, die wysheid en die krag en die eer en die heerlijkheid en dankbare seëninge en al wat leef en roer, al die geskape dinge op aarde en diep omlaag of in die hoë hemel, al wat die see bewoon en in sy dieptes wemel, die ganse skepping, die hele skepping, sing met krag van hebeltoon, sing met groot krag, sing met hulle stem, ons loof die Here, aan hom wat heerlik is, hoog op die wêreld troon, en aan die lam van God self, ewige skeppings Here, sy ewig lof en prys en krag en roem en ere, met amen, amen, het die gerubs opgesweef, die oudstes het aanbid,
voor hom wat ewig lewe. Skrifbreming 5-3 of skrifbreming 8 vers 2, 4 en 5 ten slotte. Genade van onze Heer Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenschap van die Heilige Geest zal met jullie elkeen wees en met jullie blij. Amen. Seënde naweek broer en sister, ons sien mekaar die vir Sondagochtend om 9:00.